Goedemorgen, welkom bij Loftaal Internationaal, de gemeente voor de gemeenschap. Kijker, dank je dat je vanmorgen bij ons ingeskakeld hebt. En vanmorgen bij ons in je atelier is dokter Gustaf. Goedemorgen, dokter Gustaf. Goedemorgen aan al ons kijkers en baie dankie dat ons vanmorgen weer lekker samen met u kan kuier op hierdie zondagmorgen en ook woensdagochtend in die huis. Baie dankie voor al die gebedsversoeken. Ik wil u aanmoedig, stuur gebedsversoeken in. In die herlevingsdienste wat ons het, hier is week 228, wil ons samen met u bid op een zondagavond en een zaterdagavond, wil ons vir daai gebedsversoeken bid. En ons weet, God is een God wat antwoord. Nou, ek wil vanmorgen met u een wonderlijke gedachte deel. En dis waar die geboorte van Jezus aangekondigd wordt. Waar die engel een stelling aan Maria maak. En sy sê vir hom in vers 37 van Lukas 1. Sy sê, want, of die engel sê vir haar, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Kan jy achter my aan sê vanmorgen, sê, want geen ding sal bij God onmoontlik wees nie. Sê dit weer, geen ding sal bij God onmoontlik wees nie. Ek wil met jou praat vanmorgen, vir kort oomblik, laat geen ding, maak nie saak wat jy in die gezicht kyk nie, maak nie saak wat er omstandighede hier is nie, ons het fenomenale getuienisse van wat die Here kan doen, en wat die Here vir mense doen, en wat die Here deur mense doen, en nou het ons een woord, geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Nou kom die woord van die Here. Hier is Maria, sy is 'n tienerjarige meisie. Die engel van die Here verskyn aan haar in die 6de maand, sê die Bybel, was die engel Gabriel, het hy na haar toe gekom, en hy het vir haar vertel dat sy gaan swanger word, en dan gaan sy geboorte gee aan die een wat sal genoem word, Immanuel, God met ons. Nou sê die Bybel in vers 35 of 34, sê, toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? 35, en die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees, hoor die sleutel vanmorgen, jou sleutel is, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die heilige wat gebore word, seun van God genoem word. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook een seun ontvang in haar ouderdom. En hierdie maand is die 6de vir haar wat onvrugbaar genoem is. Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Vers 38. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here. Laat het met mij gaan volgens die woord. En die engel het van haar af weggegaan. Nou as ek vanmorgen gauw een prentjie kan skilder, wanneer een mens gewoonlik in een situasie is, hier is Maria, onmoontlike iets wat moontlik kan word. En waar die engel vir haar vertel wat die toekomstplanne van haar leven is. Nou hierdie Bybel is vanmorgen vol beloftes wat God in jou toekomst wil doen. Deur sy wonde, sê die Bybel, is jy klaar genees. My God sal elke behoefte van my vervul na sy rykdom en heerlikheid in Christus Jesus. As God vir my is, wie of wat kan teen my wees? Deuteronomium 28 sê, al hierdie seëninge sal oor jou kom, en jy sal geseend wees in jou ingang, by jou uitgang, alles wat jou hand aanvat is geseend. O, die goeie skatkamer van die hemel sal oor jou oopgaan. Vyand sal probeer, een pad kom, 7 vlug, hoor die beloftes vanmôre. Wat is die sleutel, dat ek die belofte van God kan deurtrek in my lewe, tot die manifestasie? Nou, as ons Maria's verhaal vanmôre na kyk, kon ons sien, sy moes met die hemel saamgestem het. Sy moes toestemming gegee het vir die belofte om in haar lewe te kan kom. Ek kry baie gebedsversoeke en ek sien baie mense en baie keer kom ek achter die grootste fout wat mense het. Ons praat met die omstandighede of saam met die omstandighede en nie teen die omstandighede nie. Nou kom die wyse Salomo in die boek van Spreuke en hy gee ons
een openbaring van iets wat ons verkeerd doen. Hoekom ons niet uit onze omstandigheden uitkom nie. En hy verklaar hierdie woord. Hy sê, want ons word verstrengel deur die woord van ons monde. Een van die dinge sê, jy word in kettings gesit. Spreuke 6 sê, vers 2, verstrik is in die woorde van jou mond. Gevang is deur die woorde van jou mond. Met ander woorde, wanneer ek saamstem met omstandighede, word ek verstrik in daardie omstandighede. Hoekom? Want Spreuke 18 sê, dood eerste. Hy sê, dood en lewe lê in die mag van die tong. Die woorde wat ek spreek, of waarmee ek saamstem, is wat my lewe gaan wees. Nou, as die engel van die Here vir Maria een onmoontlike saak vertel wat moontlik kan word, dat sy gaan swanger word, geen man sal by haar ingang nie, dit gaan die krag van die Heilige Gees wat haar oorskadu, en dan sal sy swanger word en geboorte gee aan die een wat genoem word die Seun van God. En toe Maria, nou ek het van tevore oor hierdie onderwerp gepraat, sy het deur verskillende stadiums in haar lewe gegaan, toe die boodskap kom, toe sy eers in verwarring stadium. Want al haar denke het geskree teen die belofte wat sy nou gekry het. Dis natuurlik, jy loop met beloftes uit die woord uit, maar jou omstandighede lyk of dit opponeer, dit lyk of dit nie moontlik is nie, dit lyk of dit die belofte nie kan oplyn met die wat situasie wat jy het nie. Verwarring. Tweede ding wat Maria doen, sy gaan na 'n vraag toe. Sy vra die vraag, sy sê, hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? Vers 34. Sy gaan van verwarring met die belofte, gaan sy na 'n vraagteken toe. Sy vra die vraag, hoe sal het moontlik wees? Nou gee die engel vir haar die sleutel tot haar deurbraak. Hy sê, die engel antwoord en sê vir haar vers 35, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Die Bybel is so wonderlik, hy vertel ons dat gister, vandag en tot in alle ewigheid is die Here dieselfde. Wat die Here vir Maria in die natuurlike gedoen het, kan die Here vir jou op 'n geestelike gebied doen. Wat sê Jesaja, wat verbreek die juk? Wat laat die las van jou skouer afgly? Hy sê, weens die vettigheid van die teenwoordigheid van die Here. Wat bring die teenwoordigheid van die Here wanneer ek oplyn met God se woord? Hierdie woord vanmôre, Hebreërs 4:12 sê, is lewend kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard. Nou as ek vanmôre kan glo, een tyd toe praat Jesus en hy verpraat met die ryk man en die disipel sê, hoe sal hierdie goed moontlik wees? En Jesus sê, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die persoon wat glo. Wat is my deel? My deel is, ek moet vanmôre kan glo. Die belofte is die waarheid. Daar's vier redes vanmôre. Hoekom ek moet verstaan wat geloof is, wat die woord is en wat die woord in my lewe doen. Nou geagte kyker, vanmôre is hierdie woord wat ek deel nie net nog 'n program nie. Dis 'n lewensveranderde woord. Sê agter my aan. Sê hierdie woord is 'n lewensveranderde woord. Wanneer ek die woord implementeer, Deuteronomium 28:1, wanneer ek luister en doen wat die woord sê, sal hierdie seëninge oor my kom. Ek wil vanmôre vir u sê, hier in Oktober in 2017, as jy vanmôre na die woord van die Here luister en doen, sal hierdie seëninge oor jou kom, sal die salwing die juk verdryf, sal die juk oor jou gebreek word, sal die las van jou skouer afgly, omdat hierdie woord die waarheid is. Wat produseer die woord? Vrees, negatiewe dinge produseer vrees. Wat produseer die woord van God? Hy produseer geloof. Wat doen geloof? Geloof gee my die vermoë
om met bergen te kan praat. Geloof gee my die vermoë om my situasie anders te beskryf as wat het huidiglik is en die antwoord en die oplossing te sê eerder as wat die omstandighede is. En dis wat geloof doen, want geloof is een levensstijl vir die gelovige. Is nie net een ding wat nou en dan gebeur nie. Nee, die regverdige, sê Hebreërs 10, sal deur die geloof lewe. Wat is geloof? God sê dit. Ek glo dit. En nou reageer ek op daardie woord. Daarom geloof is die levensstijl wat God behaag. Hebreërs 11 vers 6. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Geloof is die fondasie vir oorwinning. Sê agter my aan, geloof is die fondasie vir oorwinning. Die Here het nooit beplan dat ons in nederlaag moet leef nie. Sy plan is dat jy altyd in oorwinning moet wees. Daarom is al die beloftes, die vierde een, van Godse woord word ontvang deur die geloof. En hoe kom geloof deur wat ek hoor? Daarom vanmôre, as die Bybel sê, alles is moontlik as jy kan glo. Geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Dan bedoel die Bybel geen ding. Nie eers die situasie wat jy kyk, finansieel, lichamelik, huweliksgewyse, kinders, familie, werksomstandighede, wat jy ook al in die gesig kyk, sê die Bybel is onmoontlik by God nie. Daarom is dit, wanneer een mens deur 'n ding gaan, dan probeer jy altyd die belofte opweeg teen jou omstandighede. En nou is dit jammer dat ons partykeer dat ons omstandighede beheer vat en verwarring kom. Maria het verwarring gehad, daarom vra sy die vraag. Ek is nie eers getroud nie, ek het nie 'n man nie. Hoe sal hierdie goed moontlik wees? Sy beweeg van verwarring na 'n vraag. En die engel van die Here antwoord haar. Hy sê die Heilige Gees. God se Gees is vanmôre nie beperk tot net hierdie ateljee in die Brackenfell in die Kaap waar ons praat nie. Vanmôre oor hierdie klankgrense, oor die televisie heen, is God se Gees vanmôre hier. Daar by jou in die sitkamer, op 'n siekbed, waar jy op 'n stoel sit, waar jy ook al vanmôre mag wees, is God se krag die vermoë om vanmôre jou situasie te verander. Maria het van die drie goed, het sy 2/3 gedoen, maar nou is daar 'n derde ding wat belangrik is. Sy moes in geloof optree. Maar onthou wat ons gesê die vier goed van geloof is. Geloof is die leefstyl van 'n gelowige. Geloof is die leefstyl wat God behaag, Hebreërs 11:6. Geloof is die fondasie tot oorwinning. En al die beloftes van God word deur die geloof ontvang. Hy bestaan in die geesteswêreld. Ek trek hom deur in my sielsdimensie om te kan glo God het dit gesê. En dan kom die manifestasie. Wat doen Maria? En toe Maria hierdie dinge hoor, en sy sê, in die engel sê vir haar, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie, doen Maria die volmaakte siklus van die belofte. Sy sê, hier is die diensmaagd van die Here. Wat doen sy? Sy stel haar beskikbaar vir die belofte om vrugbaar in haar te word en te manifesteer. Sy stem met die hemel saam. As u vanmôre met die hemel kan saamstem, dis die beginpunt vanmôre vir jou deurbraak, vir jou omdraai, vir jou verandering. En sy sê, hier is die diensmaagd van die Here. Laat dit met my gaan, volgens u woord. En die engel het van haar af weggegaan. As ek net iets kan byvoeg daar, kon ek sê vanmôre, die sleutel by Maria, van hierdie stappe wat sy gedoen het, sy was gereed. U is vanmôre gereed vir 'n wonderwerk.
God specialiseer om een wonderwerk in jou leven moeilijk te maken. Die heel beste van die Heer is niet die wonderwerk nie, dis sy tweede beste, is om jou in sy wonderwerks levensstijl in te krijgen. Hij maakt jou gezond, dat jy een leefwijze van gezondheid kan hê. Hij vervul elke behoefte, zodat jy nie financiële krisisse moet hê nie. Hij helpt jou huwelik deur, zodat jy gelukkig kan wees en voorspoedig kan wees. Hij redt jou familie, zodat jy in jou huis die Here kan dien. Jy kwalificeer vanmorgen vir die belofte. Waarom die belofte uit die geesteswereld en die natuurlijke te krijgen, moet ik een levensstijl hand af van geloof. Ik weet, ik behaag God. Ik weet, is die fondatie tot oorwinning. En ik weet ook die beloftes van God weer door die geloof in die natuurlijke wereld gebring. Want geen ding zal bij God onmoontlik wees nie. Geachte kijker, wat is ideaal? Om bij die plek te komen om vir die Here te sê, hier is ek. Laat het met mij gaan volgens die woord. Die Here maak nie siek nie, die Here maak nie dood nie, die Here veroorzaak nie al hierdie chaos wat gebeur nie. Daarom is Johannes 10 vers 10 daar. Die dief. Hoor openbaar die Here Jesus die duivel. Jou vijand, jou aartsvijand, is nie een mens, nie is die duivel. Hoor hoe openbaar, hy vlek om op. Hy sê, die dief kom net om te steel, te slag, te verwoes en te verniel. Maar ek, dis nou Jesus wat praat, hy sê, ek het gekom, dat jy lewe en oorvloed kan hê. Nou sê ook daar by Johannes 10, vanaf vers 1 en al die verse, nou kom hy ook en hy sê, ek is die goeie herder, en die skape ken my stem. Een goeie herder lei jou altyd na plekke waar rus is. Vat jou altyd na groen, plek van groenweiding en waterstrome. Hy lei jou nie in die spore van ongeregtigheid nie, maar van gerechtigheid, om sy naam ontwil. Die beloftes van God is waar gemaakt. Door die versoeningsdood van Jezus met zijn bloed, wat hij betaald heeft op Golgotha. En daar die bloed heeft voorziening gemaakt en praat vandaag nog en heeft nog zijn kracht. Heeft niet zijn kracht verloren, ook in jouw leven niet. Godse deel is, hij geeft die belofte. In mijn deel is, ons moet bij die plek komen, uit verwarring uit, uit die vraag uit. Na die plek toe van, hier is ek, laat het met my gaan, volgens die woord. Wat is sy woord? Sy woord sê vanmorgen, geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Hoor weer, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Matteus 19, 6 of 23 sê hy, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die persoon wat vanmorgen glo. Geloof is een geestelike wet, een geestelike kracht, wat jou die vermoë gee om in Godse kracht in te skakel, sodat die kracht van God beskikbaar gemaakt is. Waardeer jy situasies kan transformeer en verander. Daarom is geloof een bergverskuivende, een nasieskiddende, geskiedenismakende kracht wat in je leven wil manifesteer. Geachte kijker, ek kom vanmorgen na u toe, ek het hier een boodskap wat de pastoor my gestuur het van een van die plekke, waar hy my sy situasie vertel. Pastoor, ek wil vanmorgen ook vir u sê, wat u, die roeping wat God op u lewe het, God het nooit berou oor dit nie. Hy het jou geroep met een roeping vir ewig. Jou situasies kan nie maak wat het wil nie. Praat met elke leraar, elke bedienaar, elke mens vanmorgen. Jou situasies moet buig
voor die naam van Jezus. Want daar is een naam vanmorgen gegee, wat bo elke naam is. En Jezus heeft gezegd: in zijn naam zal elke knie buig en elke tong zal bely. En ik wil vanmorgen samen met u bid, ons wat hier samen is, wil samen met u stem vanmorgen om situaties aan te spreken en te zeggen: jij verander. Storm, jij hou op. Wind, jij gaan lee. Deurbraak, jij kom. Armoede, jij breek. Want die God wat ons aanbid, is die God wat voorziening maakt. Hij is die groot geneesheer, hij is die wonderwerker. Met die gedachte, als jij kan gloeien vanmorgen, is alle dingen voor jou moeilijk. Als je samen met iemand in je huis is, vat hulle handen en sê, vanmorgen gaan ons saamstem. Waar 2 en 3 saamstem op die aarde oor enige saak, sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemel is. En kom ons stem saam. Vader, ek dank u vanmorgen dat u woord vir ons voorsiening gemaakt het op hierdie aarde. U het geloof so groot geacht en u woord so groot geacht dat Johannes sê, u het die woord geword en onder ons kom woon. Dankie vir die levende woord. Dankie vir die geskrewe woord. Dankie vir die Heilige Gees, wat die geskrewe woord een levendige woord maak vir ons. Vanmorgen waar mense sit, hulle het nie hoop nie. Iewers waar iemand sit en hy is in verwarring en hy vra hierdie vraag, is die antwoord uit Godse woord uit. Die Heilige Gees sal oor jou kom. En Heilige Gees, krag van God, bedien mense nou waar hulle nou is, dat hulle weer die salwing verbreek, daar die juk oor mense se lewens. En dat hulle vandag uit hierdie 30 minute kan uitloop, as wenners, as oorwinnaars, as Godse kampioene, om nooit weer te verloor nie. Siekte, ek sê, jy vat jou hand af. Deur die wonde van Jezus is hulle genees. Ek sê, armoede en tekort en gebrek, jy het geen hou vast nie. My God sal elke behoefte vervul na sy rijkdom. Mense wat in nederlaag is, ek verklaar vanmorgen, deur die woord van die Here, wat oorwinning het vir jou gekom op Golgotha, en jy is Godse kampioen, in die machtige naam van Jezus. Amen en dankie Here. Baie dankie. Stuur vir ons die gebedsversoeke. Daar's 'n nommer. Stuur dit via WhatsApp of SMS'e of e-pos ons. Ons wil saam met u bid en vat die oorwinning. Jy's geroep as 'n kampioen om nooit weer te verloor nie. In Jesus naam. Baie dankie en amen. Dankie Dr. Gustav vir 'n wonderlike woord. Kyker weet, Loftal is 'n kerk wat bid. Stuur asseblief julle gebedsversoeke vir ons na die besonderhede hier op die skerm. En onthou om sonoggende by ons in te skakel 10:30 en dan weer ons heruitsending 10:30 op 'n woensdagoggend. Tot 'n volgende keer.